Shalom, ons groet julle in hierdie mooie jaar van 2022 met die mooie wense van Shalom. Ons is baie opgewonde oor wat verlede jaar in 2021 gebeur het. Dis was 'n interessante jaar, was 'n tawwe jaar gewees, vooral met die inperkings wat ons gehad het, die virus wat rondgehardloop het, die geldstelsels wat so mekaar geduik het, 'n paar keer al. So dit was 'n baie rowwe jaar gewees. Geloof vir ons almal gewees, maar het was ook een baie voorspoedige jaar gewees. As jy na hierdie video kyk, dan weet ons, Vader het jou gespaar, het jou genadiglik gespaar, dier 2021, ten spyte van waar die ons is, jy het dit gemaakt. Ek wil sê, jy is een kampioen, jy het dit gemaakt. Nou, kom ons vertel eers een bietjie van 2021, ons het een baie interessante jaar gehad. Ek denk aan ons grootste twee toer wat ons gehad het, ons grootste toer was Kaapstad gewees, soos jy die prentjie op die padkaart op die skerm kan sien. Dit was 'n hele maand lang toer gewees, wat ons, denk so 21 of 22 opnames gedoen het, so dit was baie gewees in so kort tydjie. Wel, 'n maand is lang, maar al die ry tussenin het dag ons ook nog ons bietjie interessant gemaakt. En natuurlik met ons wegtrek met die Kaaptoer, toe besluit ons kaarse fan, die waaier in die binnenkant, die aircon waaier, hy gaan heeltemal ophou werk, so daar's geen lig wat deur die kar kom nie. So dit was interessant, ons moes met oop vensters ry baie keer, ons manne, en dan was dan bevoorreg, ons bietjie kon oopmaak, so weet, net ons manne, weet. 'N goeie voordeel was, dit was in my maand, in winter. So in winter, as dit was in 'n ander maand. Ja, was dit baie rowwe, ek weet, ons pad, ons laaste stukkie pad op pad na P.E. toe, dit was ongelooflik warm gewees. Ons moes, die Karoo. Die Karoo gedeelte was vier warm gewees. Ons moes natuurlik eers al die soet afveef voordat ons by mense uitklim met die volgende opname is. So dit was interessant gewees. Maar dit was 'n goeie toer gewees. Toe ons grootste volgende toer was die ons Londen toer. Julle sal sien die prentjie op die padkaart op weer op die skerm. Ons het daar deur die Transkei gery. Ek wil vir julle sê, as julle hou van avontuur en mooi tonere, dit is pragtig, dit is regtig die moeite werd. Maar as jy van punt A na punt B te wil kom soos ons, wat ons afsprake gehad, was dit die langste pad gewees. Ek dink, was net so 550 kilometers, het ons om amper 8 ure lang gery. En ek hou nie van stadig gery nie, so dit was baie frustrasies gewees. Want as jy achter die trok sit, en jy gaan met eerste rad moet opdraai, en gaan die hele tyd, so dit was 'n baie frustrerende pad gewees. Maar dit was ook 'n goeie toer gewees. En op die pad het ons kar 300.000 oorgeklok, weet, so dit was ook nog ons een mylpunt gewees. Ja, en ons kan net vir julle sê, dat deur 2021, julle gebede en julle ondersteuning het dit regtig vir ons moontlik gemaak, want daar was kere gewees wat ons gevoel het, joh, julle, ons is uitgeput, want ons kry baie min slaap in, en ons werk baie hard, baie mense sê vir ons, ons het die lekkerste werk, maar hulle het nie 'n idee wat agter die kameras gebeur nie. So ons wil vir julle sê baie dankie vir julle gebede en julle bystaan en julle finansiële bydra, dit help ook baie. Baie dankie vir daai wat insaai in ons in die bediening en ons waardeer dit vreeslik baie. Julle maak dit moontlik dat ons die toere kan doen sodat ons die goeie nuus vir die wêreld kan bring. En dan het ons twee wonderlike manne wat ons ondersteun in die bediening en is ons twee seuns, ons kameramanne. Ons sou dit nie sonder hulle gedoen het nie. Weet julle, hulle offer so baie op vir die bediening. Hulle offer, ons doen tuiskool van die huis af, en maar hulle moet tussen voordat ons toere doen, moet hulle druk met skoolwerk, en hulle gee baie op vir die Here se werk, maar die Here seën baie. So ons wil net vir hulle ook sê, baie, baie dankie seuns, vir julle insaai in die bediening, en julle ondersteuning, en julle kameramanne, die min slaap saam met ons, die baie reis saam met ons, hulle is daar saam met ons, en hulle kla nie een keer nie. So ons wil net vir die Here sê, baie dankie vir wonderlike kinders, wat hy saam met ons, dat ons die voorreg het, om saam met ons seuns in die bediening te kan wees. Ek moet inlas, hoe hulle opofferings maak, ons offer baie keer slaap ook op, het is te sien Gerra se getuienis, die een wat verlede, die laaste een verlede jaar uitgegaan het, met die getuienis, met die opname, het ons al drie, ons kameramanne, individueel beter gemaakt, om achter die kamera in slaap te raak, nie doelbewust nie. Yes, so ja, so dit is opofferings. Maar, dan is ons ook opgewonde oor 2022, As ons dink aan 2022, ek nog gewoon raak om het uit te spreek,
Heb julle hoor, hoeveel van julle het 'n lys gemaak in 2021 en die doelwitte bereik? Het ons baie lief om hierdie jaar ons dit en dit en dit doen. Hoeveel bereik ons van dit? En gevra vir Heiliges, hoe kan ons hierdie doelwitte bereik met die Heiliges hulp? En die Heiliges vat my na Matteus 6 toe, waar Jesus met die disciples praat, en Jesus sê vir die disciples, moet nie bekommerd wees oor wat jy gaan eet, of wat jy gaan aantrek nie, moet nie worry oor die dag van morgen nie, bekommerd wees oor die dag van morgen nie, want die heidene dink ook daaroor, en hulle is ook daaroor bekommerd. En Jesus gaan na 6 vers 33 sê hy, maar soek eerst die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. En ek besef toe, ons doelwitte moet begin by sy koninkryk. Kom ons vra hierdie jaar, Heilige Gees, wat is u doelwit vir my vir die jaar? Wat wil u hê ek moet bereik? Moet ek 'n siel bereik of 'n paar siele bereik of kan ek 'n verskil maak in 'n bediening? Hoe kan u my gebruik? En gaan vra as jy selfs jy moet gaan vas en vra vir Heilige Gees, watse punte kan ek vandag neerskryf oor wat u wil hê ek moet bereik? Dan gaan jy met jou eie lysie en sê, alright, Heilige Gees, ek wil graag die punte bereik. Hoe is dit deel van die plan? En as dit deel van die plan is, hoe kan ek dit bereik? So sit God se koninkryk eers, sit sy dood vir jou eerste en hom tweede, jou eie persoonlike tweede, en dan vat jy het van daar af. Maar, gepraat van lysies, ons is baie opgewonde oor ons lysie. Ek weet dat ons gaan definitief 'n Kaaptoer doen hierdie jaar. Ja, dis op ons lysie, so ons sal dit doen. Maar ons is opgewonde. Ons het verlede jaar opdrag gekry van die Here, want ons het altyd vir die Here gevra, hoe kan ons ander mense ook bereik wat nie data het nie en wat ook nie Kruiskyk TV het nie? Hoe gaan daai mense ook die goeie nuus kry? En die Here gee vir my die opdrag, dit was amazing dat ek die opdrag gekry het, maar dit is 'n getuienis op 'n ander dag. En hy gee vir my die opdrag en hy sê ek moet 'n tydskrif, ons moet 'n tydskrif begin. So ons is baie opgewonde om met julle te deel dat 2022 is daar 'n tydskrif wat uitkom. Hy is nou besig by proofreading, so in die volgende week of twee sal hy dan beskikbaar wees op ons webtuiste en sosiale media soos Facebook en so, en die wat dit op WhatsApp wil hê, kan net vir ons die besonderhede stuur, ons besonderhede sal op die skerm verskyn, en dan sal ons dit op WhatsApp ook beskikbaar maak, so dat jy daai tydskrif ook kan lees. Dit is ou getuienisse wat ons nou van, wat ons oortik, en wat in die tydskrif beskikbaar is, vir daai mense wat juis nie daar en Kruiskyk TV het nie. So as jy wil kyk na die tydskrif, dis iets om na uit te sien in die volgende twee weke. En hou dit dop, hou sosiale media dop, ons is heiliglik op Facebook, so gaan soek die getuienis op Facebook, op Instagram, ons is op WhatsApp en op Telegram. Die besonderhede sal op die skerm verskyn. Maar dan wil ons vir julle sê, van 2022 wil ons net van die getuienis span af sê, he? Happy New Year! Die ekonomie nie, ach die finansies van my. Ekonomie.